As jy 'n student in die biologiese wetenskappe is en jy weet nie wie Charles Darwin is nie, of as jy die fisika bestudeer en jy weet nie wie Newton of Einstein is nie, nou ja, dan het jy nog jou studieterrein waarskynlik nie lekker onder die knie nie. Die doel met hierdie afdeling is om jou bekend te stel aan van die bekendste en belangrikste morfoloog. Die studie van die morfologie is eintlik een van die oudste rigtings in die taalkunde. Reeds in die 5de of die 6de eeu voor die huidige jaartelling, ons weet dit nie presies nie, het die bekende Hindu taalkundige Panini, en ons skryf sy naam amper soos 'n broodjie, reeds 'n omvattende stel reëls geskryf vir Sanskriet se morfologie maar in eeue daarna het belangstelling getoon in die mensdom wat hom besig hou met allerlei ander goed en dit pas met die opkoms van die Amerikaanse strukturalisme hier in die 1930s en 1940s wat daar weer 'n belangstelling kom in die bestudering van die morfologie. En hier is drie name wat jy veral van moet kennisneem. Hulle het hulle besig gehou met die morfologie en dit was Leonard Bloomfield, Eugene Nida en Charles F. Hockett. Dis drie name wat jy sal raakloop as jy oor die Amerikaanse strukturalisme lees. Maar dit is eintlik pas in die 1970s wat daar regtig groot en 'n sistematiese belangstelling in die morfologie in die wêreld ontstaan. Ek kan nie 'n oorsig gee oor alle benaderings en so aan nie, maar hier is 'n paar name waarvan jy moet Een is Niem. Die eerste een is Harold Baian. Hy werk hoofsaaklik in die rekenaarlingwistik en spesifiek in morfologie, maar ook in die psigolingwistik en doen baie interessante werk in die verband. Lori Bauer is ook 'n bekende morfoloog wat veral 'n goeie inleiding en selfs 'n paar inleidings oor die morfologie geskryf het. Geert Boey is sekerlik een van die belangrikste internasionale مورvelo, maar spesifiek ook binne die Nederland. En daar's 'n hele aantal inleidende boeke wat hy geskryf het wat jy gerus kan raadpleeg. Binne die kognitiewe benaderings en die gebruiksgebaseerde benaderings is Joan Baiby waarskynlik een van die bekendste figure en dit is moeite werd om van haar boeke te koop. Drie outeurs wat lekker toeganklike en maklike inleidings geskryf het tot die morfologie is Martin Haspelmath, Francis Katamba en Roussel Lieber. Samuel Roussel Lieber het Ingo Plak en Pavel Steckhauer ook dikwels gepubliseer. Uh in hulle werk 'n bietjie so saam in in dieselfde veld, dikwels oor samestellings, dikwels oor afleidings. Uh Pavel werk veral ook in die onomasiologie. Ingo is veral bekend vir sy Engelse morfologie, so dis ook drie name om van kennis te neem gepraat van samestellings, een van die bekendste figure in die literatuur oor samestellings is Sergio Scalis, kry ook gerus van sy publikasies in die hande. En dan tot slot, een van my gunsteling navorsers is David Tuggy wat spesifiek werk binne die kognitiewe grammatika. Met betrekking tot die Nederlandse taalkinde het ek reeds die naam van Geert Booy genoem, maar neem ook gerus kennis van Anton Raegling, Henk Schulting, Jaap van Marle en ook Ariane van Santen. As ons dan 'n bietjie nader beweeg aan eie bodem en ons kyk na die Afrikaanse taalkunde, dan sien ons dat die eerste publikasie dateer uit die jaar 1932, 'n boekie, 'n klein dun boekie van 'n ene Hoge wat gegaan het oor die verkleinwoord in Afrikaans. Binne die Afrikaanse morfologie literatuur is daar veral twee groot boeke waarvan jy moet kennis neem en as jy jou hande op hulle kan lê, moet jy hulle dadelik koop. Die een kom uit 1969 en dis 'n boek van professor Willem Kempen met die naam Samenstelling, afleiding en woordsoortelike meervunksionaliteit. Nou jy sien al die drie temas daar in die titel. Dit gaan spesifiek oor samestellings met 'n klomp hoofstukke wat daaraan gewy word oor afleiding met bespreking van 'n klomp verskillende afikse in Afrikaans en dan een hoofstuk omvattende hoofstuk wat gewy word aan omskakeling ofterwel woordsoortelike meerfunksionaliteit. Die tweede publikasie is uit 1990 en dit is van professor Johan Kombrink sy Afrikaanse morfologie Capita Exemplaria. In die eerste paar hoofstukke gee hy ook 'n baie lekker inleiding en 'n toeganklike oorsig oor die Afrikaanse morfologie, maar daarna duik hy in verskillende hoofstukke in temas in wat hom spesifiek geïnteresseer het. En dit is definitief 'n boek wat jy ook in die hande moet probeer kry. Ander name om dop te hou as jy in die Afrikaanse taalkunde werk en jy sien hierdie name, neem gerus genis van hulle. En dit is Rudi Botha, Annakutse, Jakonradi, Gerde Klerk, Meyer de Villiers, Alf Jenkinson, Franscha Odendal en Martinus Postimus. Totslot As jy wil verspring en ekstra leeswerk wil doen in die morfologie, wat kan ek aanbeveel? Eerstens twee boeke van Geert Booi, kom ons maak dit maklik. Die eerste een is The Grammar of Words en dit gee 'n lekker oorsig en 'n inleiding tot die morfologie en dan 'n ander boek, Construction Morphology, wat spesifieke inleiding gee tot die konstruksiemorfologie, wat hedendaagse een van die belangrikste teoretiese raamwerke in die morfologie is dan 'n vergelyking van nederlands, afrikaans en fries, 'n in diepte beskrywing van elk van hierdie tale en met die moontlikheid om hulle met mekaar te kan vergelyk vind jy op die internet by taalportaal.org van hierdie stukke is nog in wording en word gereeld bygewerk maar dit is 'n baie goeie inleidende blak waar jy oor hierdie tale kan gaan lees en dan tot slot In die boek Kontemporêre Afrikaanse Taalkunde, die 2017 uitgawe, gaan leesgerus die hoofstuk oor morfologie waar daar ook dan 'n inleiding gegee word tot Afrikaanse konstruksiemorfologie.